Okay, so wat is die belangrikste wat pastoor Chona nou gesê het? Moet die Bybel lees. We must read the Bible. How do I spend time with the Lord? It's by reading the Bible. When I pray, if I pray, then I'm speaking to God. But when I read the Bible, then God is speaking to me. It's better to read more the Bible than to pray. We must pray. We must pray. But we must listen more to God than what God must listen to us. Hey, Bybel lees. Spandeer tyd met die Here, lees ons Bybel. Psalm 119 sê dat die woord is 'n lamp vir my voete en 'n lig vir my pad. Hè? Lekker. Kom ons bid. Ek gaan my broer vra om vir ons te kom bid. Dis Eckhart, julle moes hom al gesien het hier by Little Tree, né? Here Jesus, baie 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 dankie dat U nie voortrek nie, Here. Soos wat pastoor Chona gesê het, U is nie soos ons nie. U kyk nie hoe iemand lyk nie. U kyk nie hoeveel geld hy het nie. Here, U kyk na ons harte. Baie baie dankie, Here, dat U ons vergewe wanneer ons bereid is om ons sondes voor U neer te lê. Is U bereid om ons te vergewe, want Jesus Christus het vir ons gesterf aan die kruis sodat niemand verlore hoef te gaan nie, maar dat elke mens gered kan word. Dankie, Here Jesus, vir die bloed. Dankie dat die kruis leeg is en dankie dat die graf leeg is, Here. Dankie dat ons weet U leef. U is elke dag by ons, deur die Heilige Gees wat in ons harte kom woon. Here, ons vra dat U ons in ons harte kom woon, dat U ons deur van ons harte maak, ons vir U oop kom woon, Here, kom hou 'n feesmaal met ons. Geef vir ons die wysheid, die insig en die verstand wat ons nodig het elke dag, Here, in Jesus naam. Baie baie dankie. Amen. Is om vir julle kinders die Bybel te leer as hulle klein is. Ek het een broer en een suster en hulle is 'n super broer en is 'n super suster. Hulle almal dien die Here van kleins af. Want ons ma het vir ons die Bybel gelees toe ons klein was. Toe leer ons die Here ken van klein af en daar's 'n belofte. Daar's 'n belofte vir elke ma en pa wat hulle kinders die Bybel leer. Luister gou mammas, daar's 'n belofte vir julle en pappas. Daar's 'n belofte as jy die Here sê, as jy jou kind van die Bybel leer terwyl hy klein is en hy gaan van die pad af, kan jy bid en hy gaan weer terugkom. Dis 'n belofte in die Bybel vir my en vir jou. Dis hoekom al my kinders die Here dien. Want ek het hulle die Bybel gevoer toe hulle klein is, meer as kos het hulle Bybel gekry. Hulle moes Bybel lees, leer. Ek het hulle self geleer van die Here. En dis 'n belofte, as jy jou kind leer van die Bybel as hy klein is en hy raak groot en hy gaan van die pad af, hy kry verkeerde chommies, dan sê die Here, hy gaan hom terugbring. Hy is 'n lekker belofte, né? Wow, great. Amen. If I live the holy life, shine the long, I do the right. I know the Lord will make the way for me. Oh yes, for me. Just clap your hands for a moment. He make the way for me. Oh yes, for me. If I live the holy life, shine the wrong, I do the right. I know the Lord will make the way for me. Oh yes, for me. It's closer and closer. Ndiyazi inkosi.